Benny die modderbal. Benny het heerlik in die modder gespeel op pad na sy maatjies. Hy het gelag en geplas dat die modder oral oor hom gespat het, van sy ore tot by sy pootjies. Hy rol sommer soos 'n bal deur die modder en spring weer regop. "Nou lyk ek net soos 'n modderbal," lag hy vir homself. Toe hy sy maatjies by die parkie sien speel, Hasie, Bokkie en Eentjie, waai hy vrolik en roep: "Hallo almal!" Maar sy maatjies hou skielik op om te speel. Hulle staar groot oog na Benny. Wat is dit?" fluister Hasie. "Ek weet nie," sê Bokkie en trek sy ore plat. "Dit lyk soos iets groots en snaaks," sê Eentjie. Skielik begin almal hardloop. Hasie hop agter 'n boom in, Bokkie draf vinnig weg en Eentjie spletter sommer in die water in. Niemand weet presies wat hulle gesien het nie. Hulle weet net dit was iets ronds en modderig. Benny staan verward. "Maar dis mos net ek," sê hy saggies, en sy hartjie voel bietjie seer. Hy hardloop agter hulle aan en roep: "Wag, wag," roep Benny. Hasie en Beertjie loer stadig agter die boom uit en Eentjie kom uit die water uit. Toe begin hulle almal lekker te lag. "Ag Benny," sê Hasie, "ons het gedink jy's 'n groot modderbal. Jy het regtig so snaaks gelyk," giggel Bokkie. "Ek het net modder en pootjies gesien," kwetter Eentjie. Benny glimlag breed. "Dis net ek. Ek is vol modder." Almal giggel weer en toe besluit hulle om in die rivier te spring. Hulle het geswem, gelag en gespat totdat al die modder van Benny se pels afgespoel het. Die son het warm geskyn en die diertjies se laggies het oor die hele parkie weer klink. Toe Benny uit die water klim, blink sy pels skoon en mooi in die son. "Nou lyk jy weer soos ons Benny," sê sy maatjies en gee hom 'n drukkie.